aasvoëls het 'n baie unieke rol in die ekosisteem, een wat geen ander dier het nie. Natuurlik het jou jakkalse, jy het jou leeu, jy het alles wat 'n karkas sal eet, maar wat aasvoëls uniek maak, is hulle maagsuur is so sterk. Hulle kan siektes verteer soos hondsdolheid, TB, botulism, back and close siekte, wat ander spesies nie kan doen nie. So die groot doel is, buiten dat hulle eintlik die karkasse verwyder, wat natuurlik die reuk al daai goed wegvat, is hulle keer dat siektes verder versprei. As jy hulle moes uit die ekosisteem uithaal, so jy sit met 'n situasie waar daai siektes versprei na ander vee, na wild, en dan eventueel na mense toe. En dit is letterlik die enigste spesies wat dit kan doen. Ongelukkig, daar's baie keer ook films, Disney films, wat altyd weer die bad guy is nou die aasvoël en goed. En dit is ons wil bietjie iets meer vrolik en oulik skep om hulle. Vraal as ek kom by die babas en die kykers en net wys kyk, dit is nie hierdie gruwelige, lelike spesies nie. Hulle is eintlik pragtig.